Kom ons sê jy het 'n boek. Yes. Is nie 'n grappie. Kom ons sê jy het 'n boek, né? Jy het 'n boek. Wat sou die titel wees van hierdie boek? Dis 'n autobiografie. Wat is dit in Afrikaans? Autobiography. Ja, Okay, die titel van my boek. Ja. Wat sou Oor my lewe of net as ek 'n boek moes skryf? Ja. Een woord. Ja. Spoorloos. Dames en here, ons is hier vandag saam met Brandon Miles. Dit is vir my groot voorreg om jou hier so te hê. Amper seker my studio, maar dit is eintlik ons almal se studio. Dis jou studio agter die kamera. Dis Arie se studio agter. Dis Gerry se studio. Dit is jou studio ook. Sodra jy so instap, dan is dit almal se studio. Ek voel Voel jy nogals gemaklik welkom. langs- Ja, ek voel welkom hier so. Is dit? Ja, dis lekker. Ek het so uitgesien na hierdie episode saam met jou, Belly. Gaan dit goed? Dit Vertel gaan vir my. beautiful, man. Yes. Regtig? Lewe is besig. Ek moet sê, na alles wat die laaste 6 maande gebeur het, het my lewe verander. Jy lyk gelukkig. Baie happy. Yes. Jy sê baie het verander die afgelope ruk. Ja, vanaf ek terug is van Amerika af en met musiek begin het. Vertel my 'n bietjie meer. Amerika? Ja, daai is, as jy wil hê jou lewe moet pause vir 'n jaar, dan gaan jy Amerika toe, want jou lewe stop waar jy dit gelos het in Suid-Afrika en jy begin 'n hele nuwe lewe in 'n ander land. Dis hoekom het ek so uitgesien vir hierdie episode. Dit gaan 'n fun enetjie wees. Julle weet hoe werk dit as ek hier so is. Dit gaan lekker vloei. Ek gaan 'n lekker gesprek bou saam met Brandon en ja, ons moet seker maar uitkom by dit na elke grappie. Kom ons, ek vertel 'n grappie, jy lag, eet jy enetjie. Of 10, maak nie saak hoeveel jy eet nie. En as jy 'n grappie vertel en ek lag, dan hoef ek nie te eet nie. Dis hoe dit werk en geniet hom. Vertel my jou storie. Ek wil weet. My en die storie. mense wil weet. Yes. Waar begin 'n mens? So het was 1998. Ek het uitgeklim daar uit 'n donker gat uit. Ek joke. Oh, ek het nog gehoor 1998 of toe maar. Ja, 98. Ek is gebore in 98, so ek is 27 jaar oud. Ek het my hele lewe lank groot geraak in Brackenfell. Jy lyk sleg, man. Sleg vir 27. Ek bedoel goed, jy lyk goed. Yes, nee, ek het so 'n chommie wat altyd sê, nee, ek kan nie daai is 'n grappie vir later. Hou van na die kamera. Nee, ek kan nie daai op kamera sê nie. So ja, groot geword in Brackenfell, was in Brackenfell Hoërskool, was baie lekker skool, baie geleer daar en ek sou Trosdui toe gaan het of Boland Landbou. Maar ek is maar 'n mommy's boy. Was baie lief vir my ma se kos, so ek was nie reg om dit op te gee nie. So ja, meerderheid van my kinderjare tussen die huis maar in die plaas. Ons het 'n familieplaas in Namibië. Besoek gereeld my ouma daar. So ja, ek het maar nog altyd 'n liefde vir boerdery gehad. Dis ook op die hele Amerikaanse ding. Maar somewhere along the line, ek het 'n baie groot liefde vir karre ook. My oupa het 'n panel shop. Toe het ek my ambag gedoen as 'n panel beater. So ek is nie net 'n sanger nie, ek kan 'n bietjie met my hande werk ook. Dit was 'n goeie 4 jaar, baie baie geleer in Amerika, soos baie mense doen iets. Ons is 10 jaar agter. Soos as jy daarna kyk, soos daar's baie wat mens kan vat van hulle om ons land in 'n beter posisie te sit. En vir interessant, waar sê jy sê waar is ons nou weer voor? Voor sport 100%. Is dit? Yes, sê ons dominate Waar hoor julle dit? sport. Waar hoor julle dit? Oh, enetjie is leeg. Cheers. Cheers, my vriend. Voor ons te lank aangaan, jy het gesê jy het 'n paar grappies vir my. Dalk. Gooi hom. Right. Kom ons begin maklik. Easy grappie. So daar's twee aliens in die bar. En hulle sit daar en drink 'n paar doppe en die een maak ook tweet, tweet, tweet. Ja, nou alien kyk vir my soos, "Bra, jou bekkie is gesuip." Jy het onlangs 'n vars gebring. Dit was jou debuut enkelsnit geweest. Dit was die heel eerste een wat ek in Afrikaans uitgebring het. Bloed en sweet. Ja, daai klink nie soos sweet en bloed. Sweet en bloed. Ja, bloed en sweet klink soos 'n Robert Jim sessie. Die bloed en sweet, oh, is dit hoekom jy Doesn't have a ring to it. So sweet en bloed, soos Ja, as jy 'n perfectionist. Ja, in 'n manier ja. Ja. Ek het nie die naam van 'n liedjie gekies nie, by the way. Soos Vertel haar hele storie. So die liedjie se naam sou wees Hierdie boer weer liefde wys. Enige liedjie met boer en doen natuurlik goed. Soos ons is 'n klomp boere hier in die land. En toe stuur ek dit vir 'n goeie vriend van my, Wimpie by Bokradio, en hy sê nee, Sweet en Bloed is die naam. Ek Great sê, mense, okay. nee. Ja, great mense. Hulle doen baie vir ons musikante. So ja, toe verander ons die naam na Sweet en Bloed toe. Ek het daai liedjie geskryf terwyl ek hier op vakansie was, nie laaste jaar voor my laaste jaar in Amerika. Die 4 jaar in Amerika nou op vakansie. Ja, daai 4 jaar. En toe maak ek soos 'n recording en ek het 'n vriend wat my nou gedruk het om hierdie liedjie, nie spesifiek, hy het nie geweet van die liedjie nie. Hy sê, jy gaan 'n liedjie uitbring as ons terugkom in Suid-Afrika. Ek vra toe 'n ander vriendin, Annelies, soos, by wie record jy, want ek hou van die klank, en sy stel my voor aan Ollie wat laas op die episode was. So hier is ons nou by die produksie van die liedjie. Dis nou die produksie. So Mila het gesê daai is die ene, my vriend nou. Annelie het gesê gaan by die ou. Toe kom ons in connection en ek en Ollie het, hy het gehelp skryf op dit om dit te verbeter en toe het ons hierdie ding en dit het al my deure vir my oopgemaak. Jy het al vir Chuck gespeel al. Wie's Chuck? Ken jy Chuck Norris, man? Ah, nee, nog nie. Gepraat van Chuck. Ek hoor as hy in die moeilikheid kom, maar bel hy Afrikaanse girls. Dis rof. Ja. Solank nog met Karen is hy. So Gerry se vrou. Shout out Gerry agter die kamera. Ja, Gerry se vrou het gesê as hy nie sy drankgewoontes los nie, dan los sy vir Gerry. En Gerry het dit baie moeilik opgevat en maar nog gedop gaan drink by die bar. En hy sê hier vir sy chommy, "Yes, chom, my vrou, ja, harde tyd. Sy het gesê as ek nie my drank los nie, dan los sy vir my as ek vanaand by die huis kom. So ek weet nie wat ek gaan doen nie." En hy en sy chommy raak dronk. Rondvallend dronk. Tot op die punt waar Gerry te kots. Want dit is hier oor sy baadjie, dis binne in sy sakke. Dis nie lekker nie. Toe worry hy nog meer, want nou kan hy nie eers oorslaap en môre terug gaan nie, want hy's vol kots. En sy chommy sê vir hom, "Chom, moenie worry nie, ek het die beste plan." En Gerry kom by die huis half nog so in, maar hy is nugter gekots. Maar hy stink. Meanwhile het sy chommy vir hom gesê, "Hier is vir jou R100. As jou vrou vra wat gebeur, sê iemand het op jou gekots en hy het jou R100 gegee om jou klere te laat was." Want hy het sleg gevoel. En Gerry gaan met hierdie plan huis toe en hy sê vir sy vrou. En hy maak hy deur oop en die vrou staan so, sy soos, "Gerry, Gerry, wat gaan nou hier aan?" Hy sê, "Jy sal my nie glo nie, iemand het op my gekots." En hy gee haar die geld. Hy sê, "Wel, hy het in my broek ook gekak." Dat was R200, by the way. Baie goeie en ek gee dan vir jou. Maar vir een of ander rede voel ek gaan net nie lag vandag nie. Okay. Jy ken vir Gatiep? Ken vir Gatiep. Gatiep stop daar by Boemelaar langs die pad en die Boemelaar sit en rook dagga nou. Sê Gatiep nou, "Verskoon tog, wat is die vinnigste manier om by Loftus uit te kom?" Boemelaar sê, "Ry jy of loop jy?" "Ek ry," sê Gatiep. "Ja, ry is die vinnigste manier." Why is Santa Claus's sack so big? Wat is Santa Claus? Vir Kersfees, man. O, Why is his sack so big? Wat? O, seks is die eerste Sy sak. O, ek dog seks. His sack, man. O, sy sak. Ja, why is it so Dat big? het seker weer te doen met balsak. Ja, because he only comes once a year. Natuurlijk tel het al. Hoe tel dit? Dis mos van die kamera af. Dis op die kamera. As dit op kamera. Dis op die kamera. Maar ek ken die grappie, man. Of, ah. Hy habanero aan hom. Vertel my 'n bietjie. Enige ander projekte wat jy aan werk die afgelope Ja, ek het nou 'n liedjie wat uitkom saam met Henry Baard. Julle sal daai man ken. Baie goeie vriend van my, ek en hy, toe hy nog op skool was, wel net klaar met skool. Toe het ek met 'n band gespeel in Struisbaai, toe kom hy en begin vir my kyk. So ons ken mekaar al jare. So ek en hy het 'n liedjie wat uitkom die 11de Julie. Sy naam is Liefde soos die. Julle wil daai een check. Mooi love song. Dan het ek 'n liedjie saam met Annelie wat ook uitkom en dan het ek so 'n paar goed wat ek nader in die tyd met julle sal deel van my eie paar sokkie nommers, paar lekker kuier. Lekker. Ek hou hulle hier vir einde van die jaar, jy weet. Jy skryf self? Ja, ek het mense wat my help, soos ek en Henry het saam geskryf, ek en Annelie, en ek skryf saam met Armand wat daai liedjie Lila en AOK in die Highlands. Ek en hy het half in 'n partnership ingegaan. Ek skryf gewoonlik iets self en dan stuur ek dit vir hom en hy sal dit vir my polish en so, hy is 'n baie goeie skrywer. So ja, ek en hy werk saam en dan so 'n paar ander mense wat help, vriende en so, en obviously speel 'n groot rol op dit. Jy vra hulle altyd wat rym met die en so dit help. So jy altyd rym as jy jou liedjies skryf? Nee, soos soms is 'n rym nie 'n goeie ding nie, soos dan klink dit soms te Dis corny, maar so natuurlike ding, dit kom net. iets moet nou en dan rym vir dit om sin te maak, jy weet. So Het jy 'n grappie daar wat rym of iets? Okay. Het jy geweet 'n kondoom het 'n serial nommer op? Ek weet nie hoe, ek sal nie weet nie. Het jy dit hom nog nooit so ver afgerol nie? Moet ek vir jou 'n prentjie teken? So die man van die welsyn besoek 'n vrou in Brakpan met 18 seuns. Tjoe. En hy vra toe vir hulle, "Wat is hulle name?" Sy sê, "Koos." "Nee dame, al die name is 'n brief. Hulle is almal Koos. So as ek hulle roep, dan is dit net makliker. Koos, tyd om te eet. Nou as u met 'n spesifieke een wil praat, dan noem ek hulle op hulle vanne," sê sy. Ja. Sien nou dat ek jou gesê ek was al op TV. Jy's nou op TV. Ek was al op TV, toe sê my ma, "Klim af." 'n Bokradio toekenning. Wat is dit, die Bokkies Awards, hè? Ja, is die nuweling van die jaar. Nuweling van die jaar. Dit is soos om op hoërskool te kry most likely to succeed. Nou kyk daar. Ja, dis is 'n lekker ding. Nou kyk daar. Baie trots daarop. Ek het hard gewerk daarvoor en ek moes almal se harte oorwen met 'n liedjie om so iets te kan bereik. Jy kan alles bereik in die lewe, maar hoe vra jy vir 'n dowwe man of hy 'n paai soek? Soek jy 'n paai? Kyk hier daai. Ek dink ek het maar eintlik vertel, maar ek weet jy gaan lag so eet. Ja. Terwyl jy so lekker kou. Dames en here, asseblief laat weet vir ons in die comments wie wil jy nog volgende sien hierso in seisoen 3 van Straffe Lag. So wat julle weet, ek en Dokkie Shields, my broer, ons is of, ja, my broer of my vriend, my alles, mede-kollega, ons is lus vir hierdie ding. Ons soek jou hierso. Selfs al sit jy net daar agter die kamera, laat weet vir ons of jy wil kom of nie. Ek is teleurgesteld omdat my glasie nog leeg is. So ons kort mense wat vir ons kom chaperone, so ek joke, nee. Maar Kort borge mense. As jy wil hê ons moet jou produk proe saam met die crew, stuur ons 'n DM. Hy het uitgewas, stadig nou. Ek sal dit self lees. info@proecrew.koza. Wat is koza? Dit sê dit nie koza nie. info@proecrew.co.za. Info at wat? info@proecrew. Klik in the link down below. Ja, klik op die link, dit gaan die maklikste wees. Maar Brandon, was nou vir my regtig so lekker gewees om hier te. Ek het so baie vrae wat ek vir jou wil vra oor die Amerika ding en nog ander projekte wat jy aan werk en jou skryfproses. Maar dit gaan baie baie lank aangaan en dan jy weet dit self. Dit gaan 'n Ek dink tydjie voor ons nou afsluit, ek sal dit like as jy nog 'n grappie. Nog een grap. Een snaaks een. Ja. Ek het my bes probeer soos. So Koos, hy het dokter toe gegaan. Koos die gaan aan, gaan aan. Koos het die dokter gaan besoek en hy sê vir hom, "Dok, hier is 'n probleem. Dok moet my sê wat gaan aan. My vrou wil nie meer met my slaap nie." En die dokter sê, "Joef." En kyk hoe Koos op en af. Hy sê, "Koos is 'n redelik aantreklike ou vir sy ouderdom. Hy het nie rooi hare nie. Hy is 'n lekker ou." En hy sê enigste manier ons die probleem kan oplos is as ons met Koos se vrou praat. En Koos sê nee, is reg. En hulle kom die maandag toe terug en Genevieve is daar in dokter toe. En Koos is saam en dokter sê, Wow, wag jy gou buite." En die dokter sê, "Jou man het met my kom praat. Nou ek dink is meer as sielkundige probleem as 'n dokter, maar ek gaan nou maar probeer help want jy weet julle medies dek dit. Hoekom slaap jy nie meer met Koos nie?" En sy sê, "Ja, dokter is baie direk." Hy sê, "Ja, maar laat ek jou nou so sê. Finansiëel gaan dinge nie goed nie. So as ek op die bus klim, dan vra die ou, gaan jy betaal of wat? Dan vat ek maar nie of wat. Dan as ek laat by die skool, want ek het met die bus gery, dan vra die onder die skool of gaan jy betaal of wat? Dan vat ek maar nie of wat. As ek in die aand gaan kos koop, ons het nie baie geld nie, dan wil ek nou vir Koos iets lekker gee. Dan vra die winkelbestuurder, gaan jy nou betaal of wat? Dan vat ek maar nie of wat. So as ek nou in die aand by die huis kom, dan is ek so moeg, dokter, ek kan nie meer met Koos nie." Sê die dokter, "Nou gaan ons vir Koos inroep en hom sê of wat." Ek gaan maar net eet, want dis die laaste enetjie en hierdie goed is actually lekker. Here, Dis my ek hoop julle Dis seker nie my beste een daai nie. Nee, dit is eintlik baie snaaks. Nou, is goed, is goeie grap. Maar as hierdie goed nie so erg was nie, sou ek hier so asof soos niks, geen reaksie daarby sit nie. Maar het was baie snaaks so. Ek gee altyd mense die geleentheid om die show vir ons af te sluit, so ek gaan maar vir jou ook gee. Okay. Doen dit. Dames en here, dankie dat julle ingeskakel het. Een tip, jy moet nooit so ernstig wees nie. Toe is ek lekker rustig. Kom terug. Hotjies, girls. Was nou lekker gewees. Sien jy? Nie so so. Ek kom nou. Wow, okay, ek werk met die plan. Jy moet dit soos die nuus afsluit. Soos daarmee om 7 die nuus. En dan kyk hy mos altyd, ou gaan hy mos lag, soos vir die girl langs hom, asof die kamera nie meer rol nie. Dis is so classic Rian. Anyway, so dankie dat julle ingeskakel het. Smile 'n bietjie, man, die mense wil welkom voel. En ons hoop ons sien julle by die volgende episode. Kyk mooi na julleself en take care. Dankie, Dino. Duisende dankies aan julle almal hier agter die kamera. Dit was nou vir my so lekker gewees om saam met hierdie Brandon Miles. Ek sê heeltyd ek so vir een of ander rede dink ek jy kom van Amerika. Of jy kom van Amerika nou, maar soos jy kom nie vanaf nou. So ek wil heeltyd Brandon. Brandon Miles. Brandon Miles. Het klink maar net so. Brandon, bietjie. Dis nie my actual funny. Wat waar het ek het gesien? O, iets met 'n oorborsel. Die oreborsel is Oberholze. Brandon Oreborsel. Was vir my groot voorreg om Man. die vriend van my hier so te hê. Ek hoop julle het die episode geniet. Asseblief doen wat ek vir julle gesê het van daai op die link klik en al daai goedjies. En dan check ons julle volgende een. Daar was 'n paar lekker episodes opgelyn vir die res van seisoen 3. En dit gaan net al die snaakser en snaakser en vrede, vreugde en baie liefde van die Kipmoor van Brackenfell en Ramaphosa se klein seun. Cheers. Maybe it's 'cause you're in sorrow. Maybe it's 'cause you're in pain. All I want one time to see you laughing. The only one to see you laughing in the purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Tannies van die Paarl. Glasie wyn, glasie wyn. Glasie wyn. I only wanna see you laughing in the purple rain. And I only wanna be your weekend lover. Time to reach out for something new. And that means you too. Say you want a leader, but you can't seem to make up your mind. It's such a shame our friendship had to end. Purple rain, purple rain.